Goeiedag, baie welkom by ons oordenking. Ons het gister gesels oor ons tyd is besig om uit te loop. Tyd is besig om min te raak. Die dag van ons finale verlossing is naby. Hoor nou wat sê Jesaja 33 vers 17. Hy sê, jou oë sal die koning in sy skoonheid aanskou. Dit sal een wyd uitgestrekte land sien. Jesaja vat gister se boodskap 'n bietjie verder as ons nou sê ons finale verlossing is naby. Dan sê hy wat gaan gebeur? Ons gaan hom sien. Die koning van al die konings wat ons liefhet, wat vir ons omgee, wat ons daar by hom gaan verwelkom. En hoor wat sê verder in vers 18. Hy sê, jou hart sal die deurgestane verskrikking oordink. Met ander woorde, ons het nou verdrukking. Maar as ons finale verlossing kom, gaan ons terugdink en dan gaan ons kan sê, dit was altyd die moeite werd. Dit was die moeite werd om daardie verdrukking deur te gaan. Dit was die moeite werd om aan te hou om die Here te dien. Daarom, kosbare mens, kom ons hou aan om hom te dien, want jy gaan hom sien. Johannes skryf in 1 Johannes 3 vers 2, hy sê ons gaan hom sien soos hy is in sy heerlikheid. En Filippense 3:21 sê, hy gaan hierdie vernederde liggame verander in 'n liggaam met goddelike heerlikheid, soos syne. Ons gaan die koning in sy skoonheid aanskou. Ons gaan by hom wees. Wil jy nie opnuut vandag besluit, Here, my hele lewe gee ek vir u, want ek wil u sien as die finale verlossing plaasgevind het. Kom, ek bid vir jou, want jy is so, so kosbaar. Baie dankie, Vader, dat die stryd hier op aarde nie verniet is nie. Dankie dat ons nie verniet die sonde weerstaan en probleme deurworstel nie. Daar kom 'n dag dat ons u gaan sien in u grootheid, in u liefde, in u genade en in u skoonheid. Help ons, Here, om aan te hou en aan te hou en aan te hou, want my grootste, en ek glo, hulle wat na my luister, se grootste begeerte ook, is om u te sien. Hou ons vas, Here, in Jesus naam. Amen. Hou aan, jy gaan hom sien. God seën.